Dag in die lewe van 'n 18-jarige matriekleerder wat probeer bodybuild en wat amper klaar is met rekordeksamen. Nou vandag het ek nie geskryf nie, so dit was 'n blokdag, so ek het min of meer 7 uur opgestaan, regmaak vir die gym en toe stap ek. Toe ek by die gym kom, het ek chest en rug geoefen. Nie my gunsteling dag van die week nie, maar weet jy wat, hulle moet groei, so ek kan nie veel daaraan doen nie. Partykeer moet 'n mens net doen wat nie altyd lekker is nie. Hier is 'n vinnige fisiek update, nie te bad nie, in my opinie. Ek het so 15 minute cardio gedoen. Ek het nie 'n sekere hoeveelheid wat ek doen per week nie. Ek probeer dit maar net gereeld doen en toe stap ek huis toe. Toe ek by die huis kom, het ek vir so 15 minute in die son gestaan, net so 'n bietjie Vitamiene D en nie noodwendig dat ek probeer tan nie, maar net om mentally beter te voel. Ek stel dit voor as jy heeldag in die huis sit en leer, gaan staan bietjie in die son, jy sal beter voel. Vinnige foto van my voorarm geneem en toe ry ek en JJ skool toe vir lewens ekstra klas, want môre skryf ek my finale biologie toets vir hierdie kwartaal, dis soos die rekordeksamen, en ek's baie bly daaroor. Ekstra klas was vir so 2 ure, ons het net 'n toets hier gegaan en geleer en ja, toe gaan ek huis toe, maak ek pasta, want ek was honger teen hierdie tyd. Ek bedoel, ek moet eet. Toe ek klaar was, het ek vir so 20 minute 'n bietjie armdruk goed geoefen. Die van julle wat nie weet nie, dis soos 'n side passion van my en ek like dit nogals baie. Ek en my maat vinnig Spar toe gegaan. Ek het koffie gedrink, weer van my leerwerk hier gegaan vir môre. En ja, nou gaan ek gaan slaap nadat ek hierdie video gepost het. En ja, dis 'n dag in my lewe. Stay tuned, want later in hierdie week is my matriekafskeid. En glo my, ek gaan dit ook vlog. Sorry vir my taal, ek is nou al moeg. Maar ja, lekker aand.